Theo, as 'n mens praat oor die regstrukture met opvolgbeplanning en familiebesighede, dan is daar twee konsepte wat nie altyd lekker hak staan nie. Dit is geregtigheid en regverdigheid. En waar pas die familieplaas in hierdie hele opset? Die punt is, Chris, as jy sê geregtigheid is gelyk aan gelykheid, dan beteken dit jy moet goeders opdeel. En jou probleem met goed opdeel is, boerdery om suksesvol te wees moet skaal bou, moet kapitaal bou en moet intellektuele kapitaal inbou. So as jy elke keer die plaas gaan opdeel in 3, dan hier by die 3de, 4de generasie is dit maar 'n klomp plotte wat oorbly. So jou beginsel is, jy moet baie duidelik wees, hoe voel jy oor gelykheid en of gelykheid dieselfde is as geregtigheid. En dan volg die modelle en daar's basies 3 rowwe modelle, breë modelle. Nou al hierdie goed, dit het trust betrokke en maatskappye betrokke en strukture betrokke, so dis nie waaroor dit gaan nie, dit gaan oor wat wil jy probeer bereik. Die eerste model is dat die regte vestig, maar elke kind kry 'n reg. Dit beteken die plaas word opgedeel in 3 entiteite en gewoonlik word dit kontraktueel ooreengekom hoe dit presies werk. Jou risiko hier is dat hoe meer jy deel, hoe meer word hierdie gevestigde regte verwater en hoe belangriker raak die kontraktuele element. Die tweede element is eenvoudig, een persoon erf alles. Dit wil sê die regte vestig op een persoon en die ander kinders kry miskien 'n opleiding of 'n opvoeding, hulle moet 'n werk kry, maar die een persoon by hierdie regte vestig word eintlik maar die pagter vir die plaas vir die volgende generasies. So die familieplaas word in stand gehou, die reg vestig binne 'n trust of 'n maatskappy in 'n individu, teoreties die oudste seun, die ander kinders kry iets anders. Die derde model wat dit in stand hou, het geen regte vestig nie, die plaas eindig in 'n trust, wat gewoonlik die aandele in die maatskappy besit, maar hierdie trust se struktuur bepaal dat die trustees bepaal wanneer uitkerings gedoen word. So niemand is geregtig op 'n stuk grond of 'n inkomste of 'n dividend nie. Die trust bepaal hoe die plaas bestuur word en as daar addisionele kapitaal is, kan dit uitgekeer word. So dis basies die 3 breë modelle wat jy kan doen. So gee ons net gou vinnig 'n voorbeeld van elk van hierdie modelle. Wel, kom ek sê waar 'n trust die besigheid bestuur is byvoorbeeld die baie suksesvolle ZC2 boerdery. Dis 'n een groot besigheid en die fokus vir hulle gaan op die besigheid. Almal 'n fokus op hierdie besigheid was as 'n lewende organisme oor generasies heen al vir 'n hele paar dekades generasies bestaan, maar dit gaan oor die besigheid wat bestaan. Die tweede een is baie keer in die wynbedryf is van die mees suksesvolle boerderye in Suid-Afrika is waar die oudste seun of een van die kinders anders kry en die ander kry 'n tipe van 'n opleiding of 'n opvoeding, maar hulle moet van die plaas afgaan op 'n stadium. Dan werk hy want die plaas word nie opgedeel nie. Die derde ene is in baie gevalle wat die sterkte van die kontrakte moet bepaal hoe jy skaal kry, want in hierdie geval vestig jy regte, maar dit word gedeel. En dis gewoonlik hier waar jy ook moet baie versigtig wees, teen die 3de en 4de generasie begin hierdie ding verbrokkel. So ou moet baie mooi kyk na die kontraktuele struktuur.